Solidariteit sê die regering se regstellende aksie-beleid voldoen nie aan die vereistes van 'n VN-konvensie oor die uitwissing van rassediskriminasie nie. Die vakbond sê daar is 3 vereistes waaraan alle VN-lidlande moet voldoen. Ons glo dat dit strydig is juis omdat dit nie regstellend van aard is nie, juis omdat dit nie tydelik van aard is nie en juis omdat dit die konvensie sê dat daar nie aparte regte vir aparte groepe geskep moet word nie. Alle VN-lidlande moet 'n verslag inhandig oor hulle rasbeleid. Die Suid-Afrikaanse regering het egter jare laas so 'n verslag ingedien en Solidariteit sê 'n regverdige beleid is nie vir die regering 'n prioriteit nie. Die regering moet elke 2 jare verslag indien by die VN-komitee vir die uitwissing van alle vorme van rassediskriminasie. Die vorige verslag is egter in 2006 ingedien. Solidariteit sê die regering moet die verslag indien sodat dit vergelyk kan word met ander internasionale beleid. Die vakbond sê hy wil 'n sogenaamde skadeverslag indien sodra die regering sy verslag ter tafel gelê het. Solidariteit glo ook burgerlike organisasies moet die regering daaroor uitdaag. Ons argumenteer, dit is juis patrioties om die regeringsidees uit te daag, veral as hierdie regeringsidees nie belyn is met die beste praktyke in die wêreld nie. Solidariteit sê hy hoop die Menseregtekommissie en die VN moedig die regering aan om spoedig sy verslag oor die land se rasbeleid in te dien. Die MRK kan die regering deur 'n hofbevel dwing om die verslag in te dien. Karla Kutse, 1 Nuus, Pretoria.